be strong. Sy storie trokkie wat die ou boeke na die aasgate wegry agterna. Papierstokkies van vismot, verlede boeke waai in die wind. Die letters waai weg, weg, na nerds. 'N boeke begrafnis. Dames en here, ek hoop u bid en traan, maar ek oortuig u vandag, regtig boeke lewe. Ek is 'n tiener en alhoewel tegnologie ons speelveld is, verkies ek nog die ou tradisionele blaai vir blaai papierboek. My oë kan dit nie meer hou nie. Elke sekond, minuut en uur op fone en skerms veroorsaak skermvoorsig. In klastyd word daar deur middel van multimedia of integrasie teorie verduidelik. Tydens inperking moes jy soggens tot saans ingeskakel bly vir Zoom, ekstra wiskunde klasse, take en navorsing. Te veel blootstelling aan skerms het verseker implikasies wat jou oë en jou algehele welsyn beïnvloed. Wanneer jy op 'n skerm lees, moet albei jou oë saamwerk om behoorlik te kan sien. Klink amper soos die rooi kapie en ouma storie om behoorlik te kan sien, my kind. In 'n berig op www.marulamedia.co.za lees ek in die artikel Jou oë en die skerm. Wanneer word skade aangerig? Van 3 Julie 2019. In hierdie artikel sê Roan Noudee, 'n optometris van Brackenfell, dat mense het die geneigheid om hulle selfone en tablette nader te hou as wat hulle regte boeke sal hou. Jou oë moet dan baie harder werk en daar word spanning op jou oë geplaas. Daar is nou 'n sindroom vir hierdie toestand, rekenaarvisie sindroom. My argument, dames en here, waarom dan vir ontspanning? Moet daar weer na 'n skerm gestaar word? Met 'n heerlike glas koeldrank in die hand, onder 'n boom op ons stoep, lees ek my regte boek, blaai vir blaai, want my oë kan dit nie meer hou nie. Tussen jou blaai tans woorde ingelik tot sinskonstruksie, met kommas en punte, gevorm tot diepsinnige betekenis, soos ek blaai sewe aroma van jare verborgde skatte wat my gedagtes neem op 'n ver paai en weer. Aldus Leon Vosman. Kry u hierdie gevoel waar Leon Vosman boekbedig? Regte boeke bied jou 'n geel voordele waar 'n e-boek definitief kort skiet. Jou sintuie lees saam. Die tas sintuig wat blaai vir blaai jou vordering van jou liefdesroman voel, die kraak wat jy van die boekrug hoor. Jy sien, daar is nog min of baie bladsye oor. Wanneer jy by die laaste hoofstuk is en die bladsye raak min, wonder jy, gaan hy haar uiteindelik vra om te trou? Jy onthou, in graad 2 het jy vir jou ma 'n boekmerk vir Moedersdag gemaak. Jy gebruik hom en met elke hoofstuk onthou jy, jy was die beste leerder in jou graad. Jy word beloon deur 'n boekprys. Herinneringe. Nostalgie van jare se boekgebruik doem voor jou op. Die verweerde bladsye, die wete dat iemand lank terug ook hierdie spesifieke boek geniet het. Die geur van boeke, onmiskenbaar. Om in 'n boekwinkel of biblioteek in te stap, word die ruimte gevul met die reuk van boeke en digbundels. Japie Gous, bestuurende direkteur van die ATKV groep, skryf in Leesgenoot Lente 2018 in die artikel Waar ons lees kan hê, dat jy boeke moet koop vir jouself, kinders en kleinkinders as geskenk. Ervaar boeke met jou sintuie en moet nooit boeke, koerante of tydskrifte weggooi nie. Laai dit af by skool en plaas dit in boekrakke beskikbaar in elke klas. Dit sal 'n kwade dag wees as ons op 'n dag die storie moet vertel. Eendag, lank, lank gelede, was daar 'n boek. Ek lees gereeld. Ek
sal my laaste spaargeld spandeer op 'n boek, 'n regte boek. My vriende is van mening dat boeke so lank vat om te lees, veral as jy sien hoe dik die boek is. Dan sal gooi hulle sommer tel op. My teenargument: met volharding het die slag hoër die aard bereik. Daar is goeie nuus, dames en here. Die wêreld is weer besig om die regte blaadjie om te slaan. In die artikel Ink en Papier is steeds hier. Lid het gelaai hierdie 2018. Bewys statistieke dat jong mense weer papierboeke lees. Jong mense is ver weg die grootste groep wat e-boeke die rig keer. Hierdie neiging gaan in ander lande, maar veral in die VSA. In April 2016 het die Association of American Publishers, AAP, bekendgemaak dat e-boekverkope in die kinder- en jeugmark in 2017 met 43,3% afgeneem het, terwyl sagte bandverkope in daardie segment met 9,5% toegeneem het. In die mark vir volwassenes het e-boekverkope met 9,5% afgeneem en papierboeke se verkope met 16% toegeneem. Wonderlike nuus inderdaad. U sien, die jong digitale boerlinge is skermfoos. Jonger mense wil soms wegbreek van hulle skerms. Henry Wariker, bemarkingsbestudeer by Lapa Uitgewers, vergelyk hierdie fenomeen met die terugkeer na langspeelplate. Dit is die jong mense wat weer die towerkrag van 'n boek ontdek. Onthou, ons bly in Suid-Afrika. Daar is baie potensiële lesers wat nie eers 'n e-leser of rekenaar kan bekostig nie. Eskom is elke e-leser se vyand, want as dit beerkrag is en jou rekenaar is uit of jou tablet se battery is pap, waarna gryp jy? 'N Regte tydskrif, digbundel of boek. Sommers so in kerslig. Dit spreek boekdele, dames en here. E-boek is nie die alternatief vir 'n regte boek nie. Want e-boeke maak jou skermfoos. E-boeke word nie deur jou sintuie ervaar nie en daar is 'n oplewing in regte boeke. Vergeet van 'n boekebegrafnis. Dit is koud buite. Ek dra my pa se dik kamerjas. 'N Stoomende beker warm sjokolade staan langs my kraaknuwe sagte bank. Ek skuif reg, neem 'n sluk en tel my regte boek op. Be strong.